Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Dis lekker dat jy saam is. Ons groei hier in die boek Jakobus oor wag voor ons mond. Praat met wysheid, praat met waarheid, praat oordeelkundig. Dink wat jy sê. Hoe jy oor jouself praat, oor jou lewe praat, hoe jy lewe spreek oor alles. Jakobus 3 vers 13 tot 15 vat dit nou alweer een stapie nog verder. Hy sê aangesien julle wys is, hy sê ons is wys en verstaan wat God wil hê, moet julle sorg dat julle leefstyl goed is. Julle wysheid moet juis in nederige gedrag sigbaar word. As julle bitter jaloers is en selfsugtige ambisie in julle harte het, moenie dan spog dat julle wysheid het nie. Dit is om teen die waarheid in te lieg. Jaloesie en selfsug is nie wysheid wat van God afkom nie. Dit is eerder aards, tipies van iemand se sondige natuur. Eintlik is dit demonies. Hy praat hier van jaloesie en selfsug. En dit vloei nou uit wat jy met jou woorde. Hy sê, ons sê met ons woorde dat ons wys is. Net soos Jakobus 2, ons sê met ons woorde dat ons glo. Dan sê hy, maar jou dade sê iets anderster. Jou dade wys iets anderster. Hy sê, jy kan nie sê jy's wys, maar jou hart is vol selfsug en hebsug en jaloesie en haat en woede en vergelyking en al hierdie ander goed nie. Hy sê, jy kan nie jouself bedrieg nie. So wat sê die Bybel? Wat sê Jesus vir ons? Waarvan die hart vol is, loop die mond van oor. So as ons ons mond wil begin verander, moet ons een treetjie terug gaan en sê, hoekom het ek dit nou net gesê? Want my hart is dalk, my onderbewussyn is dalk vol verkeerde dinge. So hy sê, gaan diep, gaan kyk in jou hart of daar selfsug, hebsug, jaloesie, woede, al hierdie goed is. Gaan kyk in jou hart, want dis waarom jou mond en jou hart nie altyd ooreenstem nie, want jou hart is vuil. En as ek en jy in ons mond wil werk, dan begin ons by, Here, kom en reinig my hart. Here, dalk sê ek hierdie klomp dwaase goed, dalk sê ek al hierdie lelike goed vir mense, dalk sê ek hierdie woede, lelike aggressie goed vir my vrou, my kinders of mense of die wêreld, en dis eintlik omdat daar lelike aggressie in my hart is, omdat ek skuldig voel, omdat ek 'n sondaar is, omdat ek nog nie vrede met U gemaak het nie, omdat ek nie goed genoeg voel teenoor U nie, omdat ek met insecurities hier sit, nou haal ek dit uit met my mond. So mense, kom ons bid vandag, Here, maak my hart skoon. Here, uit my hart uit sal daar mooi woorde uitkom. En Here, toe ek die laaste paar 2-3 dae gekyk het na my woorde, toe sien ek daar kom nie altyd mooi woorde nie. En dis dalk 'n teken wat in my hart aan die gang is. So Here, help my. Doen 'n hartsoperasie. Begin werk in my hart, Here. Want uit die hart uit sal hierdie opbouende woorde kom wat die regte vuur aan die brand steek, 'n vuur van lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U vir ons help om dieper te kyk. Ek praat en ek sê goed, dan vra ek, waar kom dit vandaan? Vanoggend wys U my waar kom dit vandaan? Uit jou hart uit. Help nie jy sê met jou mond jy is wys, maar uit jou hart uit het jy al hierdie lelike dinge en hebsug en jaloesie en begeertes en vrese en drange en woede en al die. Here, help my hart. Jesus het gesê waarvan die hart vol is, loop die mond van oor. Jesus het gesê alle sonde, die oorsprong van sonde is in die hart van die mens. En daarom kom ons nou in ons bid, Here, kom verander ons harte. Maak ons harte vol geloof. Laat die woord ons harte vul, laat U woorde ons harte vul, laat ons dit oor en oor herhaal elke oggend, elke dag, Here. Maak my hart vol van U lewe en U liefde. Dan sal dit by my mond ook uitspoel. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende, ek sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.